Spoorloos 4 is een van die shoots wat ek nog die meeste pret op gehad het. Scene 22, take 7, take 1. Daar's altyd iets, as mens weet waar om te soek. In terme van temas is definitief verlore liefde, liefde wat nooit kon plaasvind nie, maar wat moes 'n tweede kans kry en ons sal sien of die tweede kans hierdie keer suksesvol is. Luister na my asseblief. Ek som Vrekas op as 'n bang mens. Hy's bang vir die lewe en hy dink hy's bang vir die toekoms en hy besef dat sy lewe nie baie rooskleurig is nie. Moenie so geskok lyk nie, Emma. Wat mag jy nie doen? Dis jy weet die perfekte man, maar soos ons in daai private oomblikke kom ons agter daar skuil 'n bietjie meer agterdog agter wie ons dink Lukas is. Ek het klaar gepraat, Emma. Stefan is 'n redelike good guy wat deur regtig baie moeilike tye gaan in hierdie reeks. Ek dink hy gaan deur elke emosie possible. Hey. Hoe lyk jy so? Ons het 'n probleem. Action. Daar was baie goed wat in haar kop aangaan en goed wat met haar al gebeur het. Sy het baie goed geraak daarin en geleer hoe om 'n glimlag op haar gesig te sit en haar ware emosies weg te steek. Ek gaan iets aan jou hare doen vir môre. Is dit nodig? George Page is 'n eenvoudige man wat hou van die eenvoudige dinge, soos familielewe en familiewaardes. Dit was my bitterlik lekker om saam met Bobby te werk. Self, ek love om saam daar te werk. Is nou omtrent al die vierde keer wat ek haar pa speel. Hulle kom my sondes opgrawe. Wat se sondes? Te sien wat die karakters deurgaan is absoluut fantasties. Ek is baie nat. Ek moet baie keer swem. Ek moet weghardloop van polisie af. Ek moet op 'n bike klim weg. Daar's baie goeie. So, ek dink al die aksierolle wat ek nie aangewoond is nie, is vir my hoogtepunte.